hoekom wil jy erkenning hê? Vir wat wil jy erkenning hê? Soos ek wil nie noodwendig hoor dat ek oulik is nie. But I want to hear that you see jy maak 'n verskil in mense se lewens. Alhoewel dit haar werk is, beteken dit die mense doen ondankbare werk. Ja. Maar iemand het die werk gedoen en mense moet daarvoor dankie sê. Daar's twee sye tot nepotisme. Dis die een wat bevoordeel word daardeur en dan die ander sye daarvan. Wat diskriminasie. Ja. Sien julle woensdag aand in ons nuwe tydsgeleef, 9:30 op Kyknet en Kiek.